Bed 7 hersieningsvideo's vir prinsessies wat in bediening staan, week 6. Ons is eilande vir prinsessies, soos 'n lekker Mauritius, Zanzibar of Seychelles eiland, van genesing en ontspan, van TLC. Maar ons is nie net 'n eiland, ons is 'n hele archipelago van eilande vir prinsessies. Net soos wanneer jy Mauritius toe gaan, kry jy die lekkerste kosse, lekker cocktails, mooiste wit strande en turquoise water. Lekker water vermaak. Net so bied ons hierdie tipe van emosionele lekkerte vir die prinsessies wat Bed 7 besoek. Of selfs het hierdie tipe van lekkerte wanneer hulle 'n gentle, liefdevolle boodskapie tik vir hulle op WhatsApp. So mag God ook vir jou hierdie visioen gee dat jy vir die wat jy vir die prinsessies beteken. Dan gaan ons daarvoor begin bid vir die gesamentlik. Wat is ons bespan? Mauritius of Zanzibar kan besoek om profeties te ervaar. Dit wat ons vir die prinsessies kan bied. Hashtag nette gedagte of hashtag droom groot. Ek dink om 'n argeoloog te wees is een van die mees excitingste werke om vir maande skattejag te hou na ou artefacts. Ek het al baie gewonder hoeveel skatte is hier in ons Afrika grond. Veral met die boere wat soveel van hulle mees waardevolste besittings begrawe het in die Anglo-Boereoorlog. Ek glo ons grond is nog ryk van skatte as ons net weet waar om te gaan soek. Of dalk om in Israel te gaan soek na Bybelse artefacts. Maar mag ons daagliks so 'n all-inspiring mode wees met God se woord en met intimiteit met God. Mag ons meer skatte in Hom ontdek as die geheime wat opgeskryf is in die Vatikaanse biblioteek. Mag God die Indiana Jones knoppie in ons aansteek om te gaan soek in sy woord. In stille meditasie oor hom. In 2018 het ek baie boodskapies ontvang van bid vir my oor doetjie doetjie doetjie. Mag ek in 2019 meer boodskappe van radikale openbarings ontvang vanaf die span. Meer artefacts en skatte wat ontdek is van die span as bid vir my boodskapies van 2018. Mag ons ook soos Abraham daagliks die stad verwag van God. Een van my pasiënte vertel my dat die weermag staan nou op 77,000. Ek glo omdat ons in bediening is, omdat ons deel is van God se span, het ons ook so 'n hemelse weermag wat gereed staan om ons te help. Dit maak dit vir my sin dat God weet dat ons meer werd is as om pleisters op te plak op stukkende hartjies. Wanneer ons prinsessies motiveer en inspireer om die lig te wees van die wêreld, as om byvoorbeeld 'n nuwe battery te gaan koop vir ons kar. Dis is dit my gehoop en my gebed en my wens vir hierdie week. Mag jy besef dat jy die hele weermag van engele wat jou wil help. Indien Jesus kon gesê dat hy vir die engele opdrag kon gee om hom te help, glo ek ook so het ons 'n hele weermag van engele wat gereed staan om ons te help. Mag ons dit vir hierdie week opnuut besef en gebruik. Lauret, ons arts en kraafsminister, het al soveel moeite gedoen met al die open dae, om soveel uitstallings vir ons gereed te hê en alles in die begin was maar ook volonteerswerke van haar kant af. Eenaand het ek gesien hoe een van die gaste die journal prentjie maak van haar sleutelhouer wat sy gemaak het onder leiding van Lauret. Dit voel so lekker wanneer jy vir iemand bediening het sien die penne het gedrop, dat hulle hierdie ekstra myl stap, nie net om die sleutelhouer te maak nie, maar ook sommer om het te journal. In Handelinge praat hulle van woorde wat die ontvangers diep getref het in die hart, of 'n bullseye boodskapie wat ons gee. Ek het iewers gehoor dat die gewone artillery tref net 1 uit 50 kools raak, maar 'n sniper se hit rate is 4 uit 5. Mag ons kommunikasie wees soos die sniper, hulle diep tref en raak tref, dat dit bullseye se wees. En mag ons woorde ook 'n opbrengsie oplewer, soos hierdie journal prentjie. Een van die ontvangers van die liefste brief, liefste prinses boodskapies het een keer gesit en al die boodskapies geskryf ook en vir my foto's gestuur. My hartjie was vir 2 dae lank in 'n victory dance hieroor. Mag jy dit ook ervaar dat jou woorde diep tref. Did you ask somebody what happened or did you spend the morning accessorizing? I talked to the travel editor. I pulled 2 of our ads. It won't happen again. I also got a full-page feature on the Barcelona property out of it. Not bad. May I sit down now? What the hell?
What's with you, female trouble? Let's just talk business, shall we? Come on. You can tell me I'm human. All evidence to the contrary. I love that you're not scared of me. My best friend.